Goeiedag, ek is Adel Poggenpoel, dit is les 11, Afrikaans huistaal, en vandagse onderwerp is besoekersboek deur Fanny Olivier. Op die selse mure het iemand uitgekrap, of liever ingekrap, sy naam en al die dae van sy diskantse verblyf. Gaan mens op stap deur duikweestasies onder brug, bly draai die vraag, wie was die Pieter? Waar kom Pam vandaan? Hoe het die vriendskap tussen Brian en Ed begin? Sou weer Else ouers hom meer as normaal geslaan het? Hoe lank het Liep sy Liesbeth bly bemin? Ek loer na hieroglife. 'N Boer het my gewys waar jagtonele oorgebly het teen die kraans. Voor in die Gideonse Bybel is 'n lang lys lesers wat teen sterflikheid probeer verskans. 'N Kind Hoseer, 'n lam huil stom gemaak. Ek skrap moed by mekaar. Ek was hier en hier het ek geslaap. Reg, so eerstens moet ons verstaan wat 'n besoekersboek is. Nou 'n besoekersboek in Engels 'n guest book. So jy kry dit by hotelle, jy kry dit by 'n kerk, jy kry dit by die museum. Dit is 'n boek waar mens jou naam inskryf, jou van die datum wanneer jy die plek besoek het en dan kan jy kommentaar lewer of jy skryf 'n opinie van jou ervarings vir die dag, né? En ander mense kan dan daai kommentaar lees. So dit is wat 'n besoekersboek is. As ons kyk na die digsoort, dit is 'n Engelse sonnet. As ons kyk na A, B, A, B, C, D, C, D, E, F, E, F, G, G. En dan kry ons natuurlik 3 kwatryne met kruisruim en dan die eind, die rymende eindklouplet. So die eerste 3 verse handel oor die beskrywing van plekke en waar mens sy merk los en die laaste 2 is dan net 'n samevatting of 'n persoonlike waarneming wat die spreker dan gee oor sy ervarings in die eerste 3. Ons kyk na die titel oplettend, dit is in klein lettertjies geskryf en dit begin dan die tema en dit gaan deurkans deur die gedig. En die besoekersboek kan gesien word as 'n simbool van die lewe. Gesien ons is net hier tydelik op hierdie aarde, né? En ons gaan nie vir altyd hier wees nie. So die mense verganklikheid word al by die eerste by die titel begin. Reg. Op die selse mure het iemand uitgekrap of liewer ingekrap. Sy naam en al die daas. So ons ruimte hier is 'n tronksaal en die woordjie wat dit natuurlik vir ons sê is die selse mure. En wanneer 'n mens nou na 'n film kyk of so oor mense in 'n tronk, sal jy sien is hulle maak streepies, 4 streepies en 1 streepie deur om te wys hoeveel dae was hulle dan nou in die tronk. En die woordjie iemand maak dit onpersoonlik. Nee, dit kan enige persoon wees in die wêreld. Dit wat dit maak asof dit maak 'n spesifieke persoon van wie hier gepraat word. Dit is mens. Hierdie mens is op hierdie tydstip in 'n sel in die tronk uitgekrap en dan kry ons die parentese of liewer ingekrap. Ingekrap. Soos die kinders wat hulle name op die houttafels in die skole, dit lyk of dit ingekrap is, dit is meer permanent. Net dit maak soos gegleefies. En hoe kry die digter dan reg om hierdie woorde uit te hef of te beklemtoon? Ons kan sien dit is in hakkies. Ons kan sien daar is 'n dubbelpunt tussen liewer en ingekrap en dan ook 'n dubbelpunt nadat die hakkies toegemaak is, né? Hier het die gevange dan letterlik sy naam ingekrap en dit is permanent. Dit kan nie verander word nie. Dit wys dan hy maak sy stempel. Ek was hier in hierdie tronksel. Wat sit hy daar? Hy skryf daar sy naam en al die dae van sy diskantse verblyf. So letterlik kan sy diskantse verblyf dan in die tronk wees, né? Maar diskantse verblyf impliseer dat daar 'n ander kantse verblyf is dan nou die teenoorgestelde. En die ander kantse verblyf kan dan nou wees wanneer hy uit die tronk uitkom.
So die letterlijke betekenis is sy tyd in die tronk en die vergeelike betekenis van diskanse verblijf is die mense tyd op aarde. Maar soos ek sê, dit impliseer dan nou dat daar een ander kans is, ons praat van sy tyd in die tronk, is die ander kans buiten die tronk, en as ons praat van tyd op aarde, praat ons natuurlijk van die leven na die dood, sal dan die anderste wees, ander kansen wees. En dan gaan mens op stap, diezelfde soos ons praat van, het iemand uitgekrap, nie een specifieke persoon nie, en ons sê, gaan mens op stap, enige mens, nie een specifieke mens nie, nie? Gaan hy op stap, die, en dan noem hy in reel 4 die plekke waar die mens dan gaan stap. Duikwee, stasies, onder brug, bly draai die vraag. So, wanneer hy dan deur die duikwee by die stasies en onder brug, dit is die plekke waar mense net tydelik loop. Ons kry natuurlijk havelose mense wat daar woon, maar gewoonlik is het net, mense loop net deur die duik weg. Hulle gaan net stasie toe om 'n trein te kry. So jy is net vir 'n kort tydjie daar, nie? Jy is nie vir ewig daar nie. En hier los die mense dan boodskappe. En die graffiti op die mure, los die mense boodskappe van wat ook dan wys hulle was hier. So ons ruimtes wat hier genoem word is die tronksel, die duikwee, die stasies en dan onder die brug. En nou word dit nie meer nog uitgekrap nie. Nou kry ons net waar die mense hulle punt maak op mure, soos die graffiti wat ons oral kry. Bly draai die vraag, so nou begin hy wonder oor die name wat hy nou sien, en dit sien ons in strofe 2. Wie was die Peter? Waar kom Pam vandaan? Hoe het die vriendskap tussen Brian en Ed begin? Sal wie hy al sy ouers op meer as normaal geslaan het? Hoe lang het liep sy Liesbeth bly binnen? So, nou die type vraag wat hy nou vraag, hy het seker vir Peter gesien die naam, Pam gesien die naam, maar die vraag wat hy vra, het duidelik te doen met die identiteit van die persoon. Dit het ook te doen met waar kom hulle vandaan, so waar is hulle oorsprong, ne? En so specifiek wil hy weet identiteit en oorsprong. Jy kan sien dit en nou is hy nieuwsgierig om te weet. En dit is retoriese vraag, want wie gaan dit dan nou beantwoord? As jy dit op mure sien, jy kry nie 'n antwoord nie. Jy kan wonder oor hierdie mense, maar daar is geen antwoord vir jou nie. So ons noem dit dan nou retoriese vraag, want dit kan nie beantwoord word nie. Hy bevraagteken dan het, hoe het die vriendskap tussen Brian en Ed begin? So die spreker bevraagteken nou die vriendskappe tussen mense, in hierdie geval Brian en Ed. En dit is dan die verhouding wat vriende met mekaar het. Dit is 'n verhouding tussen geliefdes. Tussen Liep en Liesbeth is mos nou geliefdes of bemindes. En dan het ons ook nog 'n verhouding hier, is tussen kind en ouer. So die verhoudings wat mense het, word dan in hierdie strofe uitgelig, né? Vir W.A.L. is dit nou 'n verhouding met sy ouers, maar ons kan ook sien die spreker sien nie kindermishandeling as iets wat buitengewoon is nie. Want hy sê hier meer as normaal. So 'n ouer wat sy kind slaan is vir hom normaal, maar hy sê het hulle hom vir meer as normaal geslaan. So hierdie verhouding is dan kan dalk nie 'n goeie verhouding wees tussen ouer en kind nie. Hoe lank het Liep sy Liesbeth bemind? Dis amper soos asof hy hierdie verhouding bespot, né? Ek sien, miskien is daar die twee 'n hartjie gesien met Liep en Liesbeth se name daarin met die pyltjies soos 'n mens mos maar soms sien. En nou wonder hy, hoe lank het hierdie verhouding
dan nou gewerk, jy weet, is so 'n negatiewe vraag oor die verhouding, oor mense wat jy dan nou nie eens ken nie, so 'n negatiewe instelling het jy nou, is 'n siniese kyk na hierdie verhouding, 'n siniese kyk tussen verhouding, tussen kind en ouer, om te sê, dit is meer as normaal, word hierdie kind nou geslaan, reg? So ons sien dit as verhoudings in strofe 2. Oplettend dan, Peter Pam, kry ons dan nou alliterasie van die P-klank. Ons kry L met L, Lieb en Liesbeth. So die alliterasie van die klanke bind dan hierdie twee name aan mekaar, nie? Peter en Pam, Lieb en Liesbeth, wat in 'n verhouding dan nou is. Ek loer na hieroglywe. 'N Boer het my gewys waar jag toen jylle oorgeblei het teen die kraans. Voor in die Gideonse Bybel is 'n lang lys leses wat teen sterflikheid probeer verskans. Hierdie spreker raak dan nou 'n ekspreker. As ons gou kan teruggaan na strofe 2 toe, sal jy sien, hulle praat van in reel 3, sowies hom meer as. So in strofe 1 en 2 het ons te doen met 'n derde persoon spreker, maar hier begin die ek nou voor te kom. Ek loer na hieroglywe. So jou tipe spreker verander nou hier. Hieroglywe, hy kan slegs na hieroglywe loer. Hoekom? Want heel waarskynlik verstaan hy nie wat die hieroglywe beteken nie. Hy kan dit nie lees nie, want onthou, hieroglywe is 'n baie ou gebruik van kommunikasie in die Egipte. En dit is tekens wat as skryf tekeninge wat as skryftekens gebruik word. En baie kere as die mens ook graffiti sien, is dit onverstaanbaar. Jy weet nie eintlik wat wil hierdie kunstenaar van die graffiti aan jou oordra nie. So hy loer slegs na die hieroglywe. 'N Boer het my gewys waar jag tonele oorgebly het teen die kraans. Die jag tonele verwysing na die san of die bosman, wat ook dan kuns of rotstekeninge in grotte agtergelos het, nê? En waar het hy dit gesien? Hy het dit gesien op 'n plaas. Hoe weet ons dit? Want hy noem dan 'n boer het my gewys. Dit het oorgebly. So dit impliseer dat die tekeninge nie eintlik so duidelik is meer nie, want dit is seker nou al baie oud, nê? Jagtonele ook tekeninge wat as skryftekens gebruik word en dit skakel dan weer met jou graffiti. Beide kan gesien word as 'n kuns en dit merk ook van die mens wat agtergebly het. Dit is die merk van die san wat agtergebly het, nê? Die hieroglywe is ook 'n merk van die mens wat dan agtergebly het, wat ons insaak kan gee in hoe hulle daai tyd gekommunikeer het. Voor in die Gideon se Bybel. Voor word beklemtoon. Nou die Gideon se Bybel is dit rooi, 'n rooi Bybeltjie, dis 'n blou Bybeltjie. Die Gideons is 'n organisasie wat Bybels kom uitdeel by die skool aan graad 8 leerders elke jaar. Jy kry hom in Engels, jy kry hom in Afrikaans en dan kry jy hom in isiXhosa. Jy kry hom in die 3 tale. Maar daai Bybeltjie word persoonlik aan die kind gegee, aan die leerder gegee by die skool. So hierdie dit behoort aan jou. Jy kan jou naam dan voor inskryf. Maar wanneer ons by hospitale, motelle, tronke is, kry ons ook soms hierdie Bybels, nê? Die Bybels uitgedeel deur Gideon. Maar nou, jy verwag nie dat mense hulle name daarin moet skryf nie, omrede hierdie Bybels behoort mos nou nie aan hulle nie. Hierdie Bybels is in publieke plekke. So na jou gaan iemand dit kom lees. Maar dit is asof die mens hierdie verlange het of hierdie
hulle moet sê, ek was hier, ek het hier die Bybel gelees. So wanneer jy na hierdie persoon kom, kan jy sien, o, so en so het in hierdie Bybel geskryf, nee? Wat dan natuurlijk snaaks is, want die Bybel behoort nie na, aan hulle. En daar is een lang lys lesers. Nee? Nee, dit behoort nie aan hulle, hulle lees dit net, wat die sterflikheid probeer verskans. En dit is natuurlijk ironies. Hulle wil die hulle vergankelijkheid vermy. Hulle wil vermy om dood te gaan. Hulle dink hulle gaan nader aan God kom, as hulle dan nou hulle name in hierdie Bybel skryf. En hierdie aksie is ironies, want dit is onmoontlik om vir ewig te lewe. Die enigste manier hoe jy dit kan kry volgens die Bybel, is as jy dit deur God verkry. So om slegs jou naam voor in 'n Bybel te gaan skryf, beteken eintlik niks nie, reg. En dan kom ons by die rymende eindkouplet. En hier vir die eerste keer kom ons dan nou in aanraking met pyn, 'n kind hoes seer, 'n lam huil stom gemaak, ek skraap moed by mekaar, ek was hier en hier het ek geslaap. 'N kind is ook 'n indikasie dat daar 'n toekoms is. Maar hier die hele gediggie gaan basis oor die feit dat mens doodgaan. Maar steeds kan ons sien, dit is nie die einde van mens nie. Daar sal altyd ons leef aan, nie? 'N lam huil stom gemaak, die huil en stom gemaak kontrasteer mekaar. En dit noem ons dan 'n oksimoron. Want as jy huil, kom daar 'n klank uit. Jy treur nie. Treur is binne. Huil is buite. So jy kan hoor die gehuil. Stom gemaak, geen geluid. So hier het ons dan 'n oksimoron. En hierdie gedeelte is dan ook die wending van die gedig in die laaste in die rymende kompleet. Hier kom 'n meer subjektiewe boodskap uit van die spreker, aangesien ons nou te doen het met 'n ekspreker. Ek was hier. Hy maak ook sy merk om te sê hy was hier en hier het ek geslaap. Die verband tussen kind en die lam lê in die aard van hulle aksies, nê? Al twee wys nou pyn uit. Die kind hoes en dit is seer. Die lam huil en huil is mos maar word geassosieer met die feit dat iemand seer gekry het. So die idee van die kind word nou, wat simbolies die toekoms is, is snaaks, want ons praat dan nou hier van die verganklikheid van die mens. En al is daar 'n indikator dat kind die toekoms verteenwoordig, hy hoes seer, so daar is iets verkeerd met die kind. Dat die kind siek is. So, dit is ironies natuurlijk. So, as ons net kyk daarop, dan een opsommingkie van hierdie gedig. Strofe 1, in hierdie strofe word na gevangenis verwys, wat hulle name en boodskappe op tronksel en mure sit. So, die persoon wat na hom in daai sel kom, gaan dan weet wie hier was. Jy kry ook mense wat hulle merk maak by stasies, by duikwee, onder bru en op mure om te laat weet dat hulle wel hier was. Strofe 2, handeling gaan aan, dit handel oor die graffiti, ook te doen met jy maak jou merk waar jy is. Maar hier wonder hy oor al hierdie mense wat hy se name wat hy dan nou sien, hy wonder oor hulle identiteit en hy wonder oor waar hulle dan nou vandaan kom, nê? Strofe 3, hier word verwys na hieroglife jagtonele ou goedjies, maar hierdie is ook simbole en 'n indikasie dat die mens hier was baie lank gelede en Gideons wat nou dan natuurlik Bybels uitdeel. En die Bybels is weer die teenoorgestelde, dit hieroglife jagtonele oud, motelle, plekke waar die Bybels gesien word, is dan meer modern, nê? En die rotstekeninge kry ons dan op 'n plaas.
En strofe 4, jou couplet krijg ons dan nou weer een wending aan. Die leiding en die seer word hier beklimd om op die mens levensreis, want niks is makkelijk nie. Reg? En die mens se vergankelijkheid word dan hier bevraagteken. Die thema en boodskap, die mense aardse bestaan as die thema is soos 'n inskrywing van 'n metaforiese besoekersboek van die lewe. So jou reis op aarde, jy besoek net hierdie plek. Jy gaan nie vir altyd hier bly nie, so wat jy achterlos kan mense dan nou sien. Ons kyk na beeldspraak en stylfigure, hier is net 'n paar wat voorkom in hierdie gediggie. Die parenthese in reël 2, parenthese is mos nou 'n gedagte wat in hakies gesit word. In hierdie geval het hy eers gesê uitgekrap, maar nou verander hy dit na ingekrap. En die I in die ingekrap word dan beklemtoon met die akiet. So is 'n parenthese tussen hakies as 'n nagedagte, wanneer die spreker besef hy wil liever ingekrap as uitgekrap gebruik. Wie was Peter, wie was Pam? Soos ek genoem het, die P-alliterasie wat dan hierdie twee mense bind. En in dieselfde strofe het ons dan nou ook die Liep en Elisabeth wat gebind word deur die L-klank. Reël 5 en 7 in strofe, dit is retoriese vraag wat dan nou voorkom. Wie was die Peter? Vir wie vraag hy dan nou hierdie vraag? As hy deur die tuin wegloop. Vir wie vraag hy? En hierdie vraag kan mos nou nie beantwoord word nie. Waar kom Pam vandaan? Hoe het die vriendskap tussen Brian en Ed begin? En nou vraag hy ook of WL se ouers om erger seer maak as wat hy eers gedoen het. En dan hoe lang? Want jy loop hierdie duik weg. Jy weet nie eintlik wie hierdie merkies gemaak het nie. So daar gaan die vraag wees nie. En hy vraag en hy wonder reël vir 4 reëls in strofe 2 wat hy nou hier gevra word, en dan het ons weer eens die Liep en Elisabeth, L, Duits vir lief, nee, alliterasie, en dit bind dan die bemindes of die geliefdes saam. Laat ons net weer kyk na hoe die gediggie nou geskryf word, as ons kyk na die ritme. Nee. Ons op 2 plekke word 'n sin, 'n enjambement, en hy gaan aan, waarom word dit gedoen? Krap daar, stap vra. Daar word en die sin gaan oor na reël 3 toe. Het hom ook hier by reël 7 en reël 8. Normaal geslaan het is nie aan die einde nie. En die rede daarvoor is natuurlik, wanneer ons kyk na die gediggie se rym wat dan nou inpas. Dit is omdat daar aan sodat die rym kan uitwerk, nê? Anders gaan daar nie kan ry met vra nie, het gaan nou nie daar geslaan sal nie kan ry met vandaan nie. So hierdie is al alles maniere hoe hierdie digter dan hierdie idees aan ons oorgedra kry. Dankie.